Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Dit was 'n warm sonnige middag oor die westelike dele van die land, maar oor die oostelike helfte het dit lank bewolk gebly vanoggend en wolke het selfs ingestoot so ver wes as Bloemfontein. Vanmiddag het dit bewolk gebly in die Laagveld, die noordelike dele van Suid-Afrika en langs die ooskus en vanmiddag het enkele donderstorms opgesteek oor die sentrale binneland wat ook die suide van Gauteng insluit. Vanaand kan enkele reënbuie steeds in die gebied verwag word en dit sal oornag weer bewolk en mistig raak op die hoogliggende dele in die noordooste. Môre verwag ons enkele donderstorms oor die sentrale gebied en selfs bietjie verder weswaarts oor die oostelike dele van die Noord-Kaap, terwyl dit 'n bloedig warm dag gaan wees oor die binneland van die Kaap-provinsies. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens waarsku teen 'n hoë brandgevaar as gevolg van warm en winderige toestande oor die westelike gebiede. In KwaZulu-Natal verwag ons môre ook 'n warm dag, hoër 20s langs die suidkus, enkele donderbuie oor die binneland en 'n maksimum van 32 in Ladysmith en Pietermaritzburg. Enkele donderstorms word ook oor die noordelike binneland van die Oos-Kaap verwag en dit sal warm en winderig wees langs die kus met maksimums van 29. 28 grade in Port Elizabeth, 'n warm sonnige dag lê voor langs die Suid-Kaapse kus en dit gaan bloedig warm wees oor die Wes-Kaapse binneland. 33 grade in Kaapstad en Langebaan, 39 in Vredendal. Dit sal egter koeler wees langs die Noord-Kaapse kus en ons verwag 'n baie warm dag oor die binneland met enkele donderbuie in die omgewing van Postmasburg en Kimberley. Enkele donderstorms word ook in die Vrystaat verwag, Bloemfontein met 'n maksimum van 33. Dit gaan ook baie warm wees oor die westelike dele van Noordwes, maar bietjie koeler in Rustenburg met 'n maksimum van 30 met enkele donderbuie. Daar word gedeeltelik bewolkte weer in Limpopo verwag, bietjie motreen aanvanklik in Tzaneen en enkele donderbuie moontlik oor die westelike Bosveld. Dit sal droog bly in die Laagveld van Mpumalanga, maar enkele donderbuie is wel moontlik op die Hoëveld met 'n maksimum van 25 grade in Ermelo. Nog warmer is dit in Gauteng, 30 grade in Pretoria met 'n 40% kans vir donderstorms. Aangename weer langs die Namibiese kus, 25 grade in Lüderitz, 28 in Walvis Bay en enkele donderbuie word van 'n windhoek noordwaarts verwag, veral oor die sentrale en noordwestelike dele van die land. Die wind gaan môre taamlik sterk waai oor die suidelike dele van die Noord-Kaap en ons verwag 'n taamlik sterk tot sterk noordoostewind langs die ooskus met ligte wind in die noordelike gebiede. Dinsdag is enkele donderbuie en baie warm toestande moontlik oor die sentrale dele van die land en teen Woensdag verwag ons ook 'n bietjie ligte reën langs die ooskus. Dis al vir eers vanaf die Weersentrum. Geniet die aand verder.